dis heerlik om hier te wees en ek is hier in volle swang, volle swan. En al voel Peer dat ek nou om teleurstel omdat ek nou tuinkos maak, soos hy sê, vir die nie jagters wat hou van vegetariese kos, is dit nog steeds die lekkerste somerslaai volgens my op hierdie stadium wat jy kan maak. En wat lekker is van hom is jy kan langs die braaier sit en hierdie goedjies maak terwyl wie ook al die braaier is in vandag se tyd hoef dit ons nie die man te wees nie. Wie ook al die braairol inneem in jou huis, kan dan die drie hoofbestanddele wat hierdie slaai so uniek maak braai terwyl jy slaai. So dis 'n braai slaai, maar dis ook 'n lieflike lente slaai. Maar ons begin met die saus, want ons gaan die saus gebruik om die soet rissies wat hier in gaan kom te marineer voordat ons hom braai. So ons moet eers die slaai saus maak. OK. Nou hierdie resep bly nog steeds dieselfde. Dis soos chef Dina my geleer het donkie jare terug toe die groot ontbyt begin het. En dit is dat jy altyd 'n helfte suur en 'n helfte olie bymekaar sit. OK? So hierso het ek nou my helfte suur. Dit kan wyn of suurlemoensap of balsamiese asyn wees, maar in hierdie geval is dit balsamiese asyn want dit gaan baie lekker saam met die oosterse bestanddele wat ons vandag in die slaai het. OK. Dan het ek my helfte olyfolie en ek gooi dit bymekaar. Nie te vol maak nie want ek wil hom nog lekker skud. En die soutigheidjie wat ek daarby gaan sit is 'n lekker dik soet sojasous. So ou skeutjie, nê. Moet Janspies altyd gesê so ou soepie. Net so ou soepietjie. En dan wat hom baie lekker en geurig maak is ten minste 'n teelepel curry. Nou my ma gaan hierdie slaai eet. So ek wil nie te veel curry insit nie. En dan 'n soetigheidjie. Jy kan heuning of breinsuiker insit, maar in hierdie geval sit ek breinsuiker in. En dan nog so klein bietjie ekstra sout. So 'n klein ou botteltjie wat 'n mens die sousies inmaak, nê, maar julle gaan nou sien hoekom ek 'n klein botteltjie het. En dan 'n bietjie kruie. Mense, ek moet fokus hier om alles binne in hierdie botteltjie in te kry. OK. Nou hierdie, jy kan 'n fancy klitser gebruik of as jy net langs die braaier of in die bos is, gebruik jy net jou hand. En dan skud hy baie lekker, alles kom mooi bymekaar en daar's jou heerlike dik slaai sous. OK. Nou dit kom bo-op die volgende bestanddeel. Kyk net hier. OK. Wat het ons hier? Hierdie is pragtige soetrissies wat ek gerooster het in die oond deur 'n bietjie van hierdie slaai sous oor dit te drup. OK, jy kan dit op die braaier ook braai en hierdie is pragtige lemoenskywe wat ek by my buurman geleer het, maar toe my man gevra het om te braai. Hy het gesê ek moet tog net dit reg kry. Ek het dit nie by my man geleer nie, ek het by my buurman geleer, maar hy het my man geleer hoe om dit te doen. Dit klink bietjie verkeerd. Maar in elk geval hierdie is die sterre van die slaai. Maar nou moet ons eers die slaai van onder af begin bou. So onder sit ek die blare wat jy wil. Ek is mal oor daai romaine lettuce. En dan is rocket 'n moet. As jy kan sien peer, dan moet jy rocket hier insit want die peperigheid van die rocket is regtig 'n moet in hierdie slaai. Hoor hoe sug die arme man. Hy is nie lus vir bokkos vandag nie. Maar onthou, jy kan dit saam met die steak bedien, nê? Goed, dan wat vir ons volgende insit? Die avokado. Nou kyk hierdie triek. Ek het hom sulke blokkies gesny met die mes binne in die skil, nê? Vir alles jy langs die braaier is en jy wil nie opstaan en kom bys te loop nie. En dan suurlemoen bo-op dat hy nie bruin word nie. En kyk haar, dan kan jy hom eintlik so 'n bietjie uitdruk. Dan kom al die los stukkies so lekker uit. En ek gaan nog avokado bysit vanaand net voor ek hom bedien, want almal weet daar's altyd te min avokado in 'n slaai. Dis soos in 'n potjie is daar altyd te min vleis, in 'n slaai is daar altyd te min avokado. So as jy wil avokado in jou slaai sit, sit genoeg in of los dit.
Okay, en dan kom 'n heerlike nog 'n braai item en dit is halloumi kaas. Ek het dit gebraai op die vuur. My man het dit gebraai op die vuur, nie my buurman nie. Ek moet tog net mooi onderskei. En ek neem by verkeerde man op eindig nie. Hierdie is verskriklik lekker want hy maak sulke lekker harde tekstuur binne in die slaai. En ek het 1 minuut oor, baie dankie Peer. En hierdie het ek ook 'n bietjie in suurlemoensap laat lê sodat hulle nie vasklou aan mekaar nie. En nou kom die sterre. En dis hierdie pragtige soet russies wat nou gemarineer het in daai balsamiese asyn, sojasous, slaai sous. En hulle maak regtig hierdie slaai. Ek het hierdie gebaseer op die Joodse slaai resep van Tannie Esme. Baie dankie Tannie. En dan kort ons nou bessies. Net die laaste bessies insit om te wys hoe mooi dit lyk. Kyk net hierdie kleure. Retief se lemoene, Gunther se amandels en dan laastens rond ons hom af met 'n bietjie spriet. Wel, hierdie is preie, sprietpreie en nie spriet eie nie. Gaan loer gerus op sosiale media, YouTube kanaal van die Groot Ontbyt en so aan vir die volle resep en geniet die lieflike lente slaai amandelvlokkies. Tata.